Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Hierdie is dalk een van die mooiste tye wat aanbreek. As lente aangebreek het en oral het dit gebot, en nou as ons nou al kyk is baie van daai botsels, die bloeisels is nou al klaar vruggies en party het nou al groot geso en party vrugte is nou al ryp. Kom nou die appelkoesboom, dan kry jy appelkose. Kom by die perskeboom, dan kry jy perskes. Die druiwe selfs is al besig om mooi uit te loop en oral is daar mooi vrugte besig om uit te loop. En terwyl ek nou na hierdie kyk, toe besef ek die vrug. Die boom sal geken word aan die vrug wat hy dra. En dit vat my terug na die skrif toe. Die boom sal geken word. Nou kyk ek en ek sê, wat se vrug dra ons as kinders van die Here? Kom die wêreld na ons toe, wat se vrug kry hulle? Kom soek hulle perskes, kry hulle perskes of kry hulle bitter alwyn? Wat se vrug dra ek? Wat se vrug dra u, my vriend? Dra ons vrug wat vir die wêreld aanneemlik is, dat hulle Christus in ons kan sien, die vrug van die Gees, volgens Efesië, dra ons daai vrug. Wat se vrug spring in jou lewe op? Is dit wrangvrugte? Is dit mooi soet vrugte? Wat se vrugte is in jou lewe te vind? Maak seker dat die vrug wat jy dra mooi vrug is, goeie vrug, aanneemlik vir die wêreld en ook aanneemlik vir die koning, sodat hy kan verheerlik word. Herlewingsgroete.